Nou vriende, goeiemôre, ons is die Here nog dankbaar dat hy vir ons uitgespaar het, dat hy vir ons by nog 'n Vrydag gebring het, dat hy getrou was in hierdie week om ons te dra, en dat ons die Here kan vertrou om hierdie naweek so bietjie ekstra tyd eenkant te sit, om te rus, om ons kragte te versterk en op te bou vir die nuwe week wat voorlê, sodat ons met nuwe ywer en nuwe moed en nuwe entoesiasme die werk van die Here kan gaan doen. Ag vriende, Sondag is die dag van die Here. Ek pleit dat u hart sal voorberei vir die waarheid van die woord wat aan u kant toe sal kom. Bid ook vir my as leraar, dat die Here vir my wysheid sal gee om die woord reg te sny, sodat die waarheid van die woord ons kan opbou in die allerheiligste geloof. Nou vanmôre kom ons by die laaste gemeente uit, die gemeente van die Laodisense, en ons sien die hartseer en ek kan amper sê die droewige aankondiging wat die Here maak oor hierdie gemeente. Nou vriende, ons kan ook sê dit is eintlik 'n gemeente wat God siek gemaak het. Want die Bybel sê vir ons, en ek lees vir u self wat die Here vir ons sê, en skryf aan die engel van die gemeente van die Laodisense, dit sê die Amen, die getroue en waaragtige getuie, die begin van die skepping van God. En dan sê die Here hierdie besondere woorde: ek ken jou werke, dat jy nie koud is en ook nie warm nie. Was jy tog maar koud of warm, maar nou, omdat jy lou is en nie koud of warm nie, sal ek jou uit my mond spieg. Nou vriende, hierdie was 'n baie bekende gedagte vir hierdie gemeente van Laodicea. Jy sien, daar was water wat deur gevloei het. En hierdie water teen die tyd wanneer dit by die stad aankom was lou gewees. Jy kon dit nie regtig gedrink het nie. Dit was eintlik walglik gewees. En die geskiedskrywer sê dat die mense die water geskep het en wanneer hulle hierdie water geproe het, dit uitgespoeg het op die grond en dit het uiteindelik gewalg. En dis wat die apostel Johannes vir hierdie gemeente wil sê. Julle lewe en hoe julle gemeente bedryf en kerk van Jesus is en die Here dien, is eintlik walglik. Dit staan die Here nie aan nie. U sien vriende, die Here verwag van ons beste. As ons bely ons behoort aan hom, kan ons nie halfhartig ons toewy aan die Here nie. Wat die Here eintlik vir hierdie gemeente wil sê, ek sien eintlik wat in julle harte aan die gang is. Ek ken jou werke, ek is bewus van jou hartsgesindheid, want u sien van die oorvloed van die hart, en uit die oorvloed van die hart, vriende, vloei die oorvloed van woorde en werke en dade en optrede. Mense kan nie hulle hart eintlik wegsteek nie. Dit wil sê ek vir my vrou in die gemeente, dan sê ek vir haar, ek kom agter hierdie een is grumpy, en hierdie ene lê 'n eiertjie oor elke ding, en daai een is ontevrede oor hierdie ding, en daai een het weer 'n opinie te lewer oor daai een, en daai een het weer iets te sê oor daai persoon. Dis eintlik maar net 'n gesindheid van hulle hart. En dis presies wat die Here vir die gemeente van die Laodisense sê. Julle werke openbaar, dat julle hart voor my nie reg is nie. Julle is nie koud en afsydig teenoor my nie. Julle is nie aan die brand en vol ywer vir my nie. Julle is so in between, julle is so tussen die twee. En die Here sê, ek haat dit. Was julle koud, maar koud, of was julle maar warm? Maar nou met julle lou is, sal ek julle uit my mond spieg. Ag vriende, dit is 'n geweldige oproep vanmôre vir ons. Dat ons as gemeente ook vir die Here sal vra, dat ons die Here sal dien vanuit 'n rein hart. Luister vriende, daar is nie 'n volmaakte gemeente nie. 'n Gemeente bestaan uit lidmate, en elke lidmaat se fokus moet op Christus wees, sodat hulle saam met die leier Christus uit 'n rein hart kan dien, toegewyd aan die Here. Ek is nie heeltyd besig met my broer of my suster of met die stoele of die klank of die tafel of die eetgoed of die drinkgoed nie. Ek is besig met die Here. En ek bring die gesindheid van die Here in. Ek het onlangs 'n pragtige illustrasie gelees dat as ons gekoppel is aan die bron van ons lewe, God die Vader, Seun en Heilige Gees, dan vloei die vrug van die Gees normaal, logies uit ons lewe om die Here dan in die gemeente en van daar in die wêreld te verheerlik. Dit was die probleem in hierdie gemeente. Vriende, hulle was nie warm nie, hulle was nie koud nie, hulle was so tussenin gewees, en die Here sê dit het hom siek gemaak. Maar ek dank die Here ook, dat die Here vir hulle oplossing gee. Die Here sê vir hulle baie duidelik, hy sê, julle dink julle is ryk en het verryk geword, julle dink julle is 'n goeie sterk gemeente, maar julle is eintlik ellendig en betlanswaardig en arm en blind en naak, en nou roep die Here hulle op, hy sê, ek raai jou aan om van my te koop goud wat deur vuur gelouter is, sodat jy kan ryk word, wit klere, jy kan aantrek en die skande van jou naaktheid bedek, salf om jou oë te salf. So eintlik wat die Here vir hierdie gemeente wil sê is, luister, daar's net een oplossing, kom na my toe. Kom na my toe, almal wat vermoeid en belas is, dat ek vir jou kan rus gee. Hierdie baie bekende vers wat hulle gebruik in evangelisasie,
wat die Here sê, kyk ek staan by die deur en ek klop, as iemand my stem hoor en die deur oopmaak, sal ek ingaan na hom toe en saam met hom maaltyd hou en hy met my, is eintlik van toepassing op die kerk van Jesus. Die Here praat hier met 'n gemeente. Hy sê, luister, julle het my eintlik uit die gemeente uitgedruk. Ek staan buitekant, julle is binnekant besig met allerhande dingetjies, maar ek staan buite. Ek, die hoof van my kerk, staan buite. Julle het my uitforceer. Ek moet die senterpunt wees en ek staan buite en ek klop en ek sê, luister, maak oop sodat ek kan inkom. Die Here sê in Jesaja 55, almal wat dors het, kom na die waters en wie geen geld het, jy kom koop en eet, ja, kom koop sonder geld en sonder prys wyn en melk. Die gedagte net is, luister aandagtig na my en eet die goeie en laat jou siel hom in die vettigheid verlustig. Neig julle oor en kom na my toe, luister en julle siel sal lewe. Eintlik wat die Here eenvoudig vir hierdie gemeente wil sê, is hy vir ons sê, is kom na my toe, ek is die bron van lewe, ek is die bron van waarheid. Elke weergeborene begin by die kruis en ons moet by die kruis bly tot die dag dat ons die Here in sy heerlikheid sien. By die kruis is heil. By Christus se kruis sien ons hoe hy homself verloon het, hoe hy sy lewe gegee het as 'n offer, sodat ons in die lig van sy offer ook ons lewe kan gee as 'n offer aan die Here. Vriende, belangrik om te sien dat die Here ons oproep, dat ons nie die Here sal dien met 'n lou gesindheid nie. Hy moet die leidsman, hy moet die koning, hy moet die een wees wat aan stuur is in my gemeente, want hy het my gered. Hy het my uit die duisternis kom roep. Ek behoort nie meer aan myself nie, ek behoort nou aan hom. Die Here sê, wie 'n oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Elke keer sluit elke brief in hierdie boek Openbaring aan die 7 gemeentes af met dieselfde woorde. Die gedagte, wie 'n oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Miskien moet u en ek vanmôre vra, Here, help my om so 'n bietjie hierdie oorvoetjie vir my harder te stel, dat ek regtig kan hoor wat u vir my sê. Klagliedere 5:21 sê, bekeer ons tot u, Here, dan sal ons bekeer, vernuwe ons dae soos in die voortyd. Kom ons roep na die Here en sê, Here, help my dat ek my opnuut sal bekeer tot u, opnuut my sal toewy aan u. Here, ek is moeg vir 'n lou en so 'n gematigde Christelike lewe. Ek wil warm wees, ek wil aan die brand wees vir my koning en vir sy koninkryk. Ek sien uit na die dag wanneer ek hom in sy heerlikheid gaan sien. Daarom vra ek u, Here, help my, dat ek weer vernuwe sal word soos in die voortyd, soos ek u gedien het in my eerste liefde, soos ons gehoor het toe ons begin het by die gemeente in Efese. Wie 'n oor het, laat hom hoor wat die Gees aan die gemeente sê. Eenvoudig, hierdie boodskap kom van God se Gees aan die leraar van die gemeente, om vir die gemeentelede deur te kommunikeer wat die Here sê, met die doel dat hulle opgeroep sal word tot bekering, tot hernuwing, tot toewyding aan hom wat hulle gekoop het met sy kosbare bloed. Ag vriende, mag die Here vir ons genade gee. Mag ons jaloers wees oor ons verhouding met die Here. Mag ons alles in ons vermoë doen om dit rein en onbevlek te hou. Mag ons bede wees, trek my nader, Heer, na u deurboorde sy. En ag, mag Berea Christen gemeente, mag ons 'n gemeente wees wat soos 'n helder lig skyn in hierdie donker wêreld. Mag ons mekaar lief hê, mekaar verdra en mekaar bemoedig. Mag ons mekaar versterk, mag ons mekaar opbou in die allerheiligste geloof. Mag ons gemeente van Christus wees, wat bruikbaar in hierdie wêreld kan wees, en mag ons sy koninkryk uitbrei, en mag ons sy wil laat geskied soos in die hemel, so ook op die aarde, deur 'n lewe te leef, wat God welbehaaglik is. Vriende, baie groete vir u, baie seën, mooi naweek, en ons sien mekaar Sondag, as die Here ons baar. Totsiens.